Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padplakkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hulle te monitor en vinnig, wettelik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011-867-7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Asai, goeiemôre, baie welkom by Nuuspot. Ek praat met Frans Rautenbach, skrywer. En die saak waaroor ons vanoggend gesels is die van gemeenskappe wat hulle self moet help. Dis iets wat nou in die afgelope tyd nogal na vore gekom het. As 'n mens dink aan Koster, die gemeenskap van Koster wat die reg gekry het om hulle watervoorsiening te herstel en water aan die dorp te voorsien. Ons sien dit by groepe soos Solidariteit wat 'n tegniese college en 'n universiteit bou en 'n klomp goed doen wat gemeenskappe op hulle eie goed laat doen waar die staat besig is om te val. Maar tot dusver is dit juist die kritiek teen hierdie groepe is dat dit vir 'n baie eksklusiewe groep gaan. En ek wil nou met hierdie saak verder oor hierdie saak verder gesels met Frans, want Frans, as ek vir jou raak lees en reg lees, dan gaan hierdie ding eintlik oor iets baie groter en dit gebeur ook wêreldwyd. Dis nie 'n unieke verskynsel hier by ons nie, is dat die staat so half op sy geskuif begin word. Kom ons begin met die vraag, waaroor gaan dit vir jou? Ja, Isak, baie dankie vir die tyd, ek geniet het om hier te wees. Ek wil, miskien soos jy sê, met die meer algemene ding begin. Dis 'n wonderlike verskynsel wat die laaste paar dekades miskien, maar meer onlangs in die laaste 10 jaar kop uitgesteek het. En dit is dat die doodgewone mense daar buite is besig om allerhande alternatiewe maniere te kry om dienste vir hulle self en vir hulle gemeenskap te verskaf deur vrywillige ooreenkomste. En hulle doen dit op 'n gedesentraliseerde manier. Wat ek daarmee bedoel is hulle doen dit op 'n vlak, op 'n baie plaaslike vlak. Dit is nie sentrale regering wat dit doen nie, dit is ook nie sentrale organisasies nie, maar dis sommer hierso plaaslik. Dit is nou klomp voorbeelde daarvan kan 'n ou noem. Een van die grootstes miskien is in Amerika, maar ook in die res van die westerse wêreld, het jy wat hulle nou noem die gig economy. Dis nou waar onafhanklike kontrakteurs amper soos wat jy self is, 'n vryskut operateer, werk doen vir 'n klomp verskillende mense. En wat die waaroor die debat nou gaan is of daai ouens onder die arbeidswetgewing ingedruk moet word. Want wat gebeur is, sodra dit gebeur, dan veroorsaak dit werkloosheid. Daai kontrakte word dan dikwels beëindig, omdat die wetlike vereistes om so 'n kontrak in die gang te hou eenvoudig te duur en te veel eisend is. En in Amerika is iets soos 40%, 35-40% van alle werk wat gedoen word, onafhanklike kontrakteurs of vryskut werkers gedoen. En dit is 'n baie belangrike ontwikkeling. Jy het byvoorbeeld in Kalifornië gekry dat die ouens daar die regering het probeer om die tendens te stop. Jy het byvoorbeeld, ons weet almal van Uber. Uber is nou 'n taxi diens wat absoluut privaat bedryf word. Hy word deur 'n netwerk van internasionale operateurs bestuur, maar die ou wat daai werk doen, hy kan aankom en hy kan afkom van diens af. Hy word nie beheer soos 'n werknemer. Jy weet, hy werk nie vir iemand, hy werk vir homself. En dit is 'n wonderlike verskynsel. En die regerings dwars oor die wêreld wen van tyd tot tyd pogings aan om die ouens toe te maak. En ek is absoluut gekant daarteen en dis 'n tendens wat nou besig is om op te kom. En jy vind dat
In Californië het hulle bijvoorbeeld nou een referendum, wat baie mense mis het, is toe meneer Trump nou die dag uitgestem is, verlede jaar in november, toe daar baie groot ontwikkeling plaasgevind, en dit is dat die meerderheid van die kiesers wat deelgeneem het aan een referendum in Californië het toe daar teen gestem, teen die poging om die is nie net Uber nie, maar die hele gig economy om die arbeidswetgeving in te bring. En dit wys dat daar populaire opwelling van steun is vir die soort van goed. En dit is nou goed soos, jy genoem het die koster en swartruggens mense wat hulle eie munisipale dienste doen en die hele verskynheid. So dis 'n baie mooi verskynsel wat internasionaal plaas en waar daar so 'n grys gebied tussen wat is nou bestaande en wetlik en wat word deur die regering beheer en wat is nou heeltemal aan die ander uiterste onwettig, maar in daai grys gebied opereer hierdie ouens nou en hulle maak 'n baie groot sukses af van en hulle is besig om daai grense uit te skuif. Die Engelsman sou sê pushing the envelope, weet hulle druk hom verder en verder. Frans, hoe verander dit die perspektief ten opsigte van die staat en die staat se rol in ons lewe? Dit vir 'n oombliekie daarsof gebreek is opgebreekie. Hoe verander dit ons perspektief ten opsigte van die staat en die staat se rol in ons as burgers se lewe? Dit is 'n vreeslike fundamentele vraag oor hoe mens die staat beskou. Vir my is die staat, behoort die staat nie betrokke te wees by sulke goed nie. Jy weet, die staat het 'n rol, wat my betref moet die staat bijvoorbeeld ons grense beskerm, die staat moet sorg dat daar polisie mag is, die staat moet miskien howe in stand hou, weet sulke soort goed. Dit is, hy moet die vryheid van die mense beskerm, maar hy moet nie in besigheid betrokke raak, in sake en onderneming. Hy behoort nie 'n Eskom te hê nie, hy behoort nie 'n Denel te hê nie, hy behoort nie 'n spoorlyn te hê nie, hy behoort nie telefoondienste te loop. Al daai goed word toenemend deur die privaat sektor met meer sukses bedryf as wat die staat ooit kan bedryf. Ek bedoel, kyk nou maar na Telkom. Wie gebruik nou nog Telkom? Wie gebruik die poskantoor? Al daai goede staatsondernemings, maar dis so ondoeltreffend en so, en dis nie net Suid-Afrika nie, mense is geneig om te sê, ja, maar ons politici is korrup en hulpeloos en absoluut treurig. Wees wêreldwyd, niemand gebruik meer die poskantoor nie, niemand gebruik meer die landlyndienst nie, dis amper net groot korporasies wat maar is, maar omtrent almal gebruik die selfoon en die internet en so. So dit maak nie die staat oortollig nie, dit verander net die aangesig van die staat. Ja, ek sou dink die groot vraag en daar kom 'n botsing. Kyk, ons moet weet hier kom ons staan by 'n kruispunt. Ek dink ons het 'n baie interessante tyd in die geskiedenis van die westerse en die wel die wêreld as 'n geheel. In die sin dat jy weet die staat se rol in die ekonomie is geleidelik oor die klompie dekades wat verby is, al hoe groter gemaak. Met die gevolg dat hulle het al hoe meer van die privaat sektor se rol verplaas, maar terselfdertyd het hierdie revolusie waarvan ek praat nou plaasgevind. Met ander woorde dat die ouens nou hulle eie ding begin doen van die grond af op. En iewers langs die pad gaan die twee goed met mekaar bots. Die staats wat sy rol al hoe groter maak en die privaat sektor wat hulle eie oplossings van onder af werkstellig en vat 'n ding soos Bitcoin. Ons weet almal dat die geldvoorraad op die staatskas, die tesorie van die lande, die Federal Reserve in Amerika en in Suid-Afrika, die geldvoorraad het ontsettend gestyg. Dit beteken dat daai geld al hoe minder waarde het en die staat se aandeel in die uitgawes in die ekonomie. Jy weet die staat gee Amerika se uitgawes en skuld is histories was nog nooit so hoog gewees as wat nou is nie. COVID het natuurlik nie gehelp nie. Met die gevolg dat jy hierdie botsing dat die staat se rol in die ekonomie en die staat se geld is besig om al hoe groter te word
Maar nou krijg je bijvoorbeeld een ding soos Bitcoin, wat heeltemal van links af kom. Niemand het verwacht 10 jaar geleden nie. En dit is werkelijk bezig om te groei en rolspeler te word. Want dis weer doodgewone mense wat een vir een bezig is om een geldeenheid revolusie van stapel te stuur. So ek dink dis wat interessant is. Ons gaan een revolusie en die vraag is hoe hy gaan uitkristalliseer in die praktijk, maar dat hy gaan bots, die twee magte gaan bots, is daar geen twyfel oor. En hoekom? Hoekom die, gaan daar noodwendig botsing wees? Wie het watter belange? Ek sou dink, weet die politikus is ja, ouens gaan my nou skiet daarvoor, want ek weet ons is allemaal verskrikkelijk lief vir die politici. Nou die politici, ja, natuurlijk. Politici, jy weet, die politicus is maar een sakeman. Hy is in die pos om handel te drijf in mag. En mag beteken geld. Dit is waar oor die politiek gaan. Die politiek gaan nie oor, nie werkelijk, oor om vir jou en vir my een beter leven te bezorg. Dis wat hulle sê, maar hulle doen nie regtig daar goed nie. Elke een veer maar sy eie nesie. Met die gevolg dat die mechanisme van die staat en die wetgeving van die staat wat geweldige mag het, want mag in die regering is so sukses is maar mag oor geld. En dit is eintlik wat daar aan die gang is. Hierdie ouens gebruik al hierdie verskillende maniere om vir jou te vertel hier is een krisis, daar is H.L. Mencken, Amerikaanse commentator in begin van die eeuw gesê, dat die rol van die politicus is to convince the people that there are hobgoblins, waarvoor hulle moet bang wees, en ons gaan julle red in die hobgoblins. Nou, jy hoor dit, dit is die pandemie, dit is die klimaatverandering, dit is die hulpbronne van die aarde is bezig om opgebruik te word, die lichtbesoedeling gaan ons verstik, die ozonlaag is bezig om uitgeput te word, en so voort, daar is een eindige klomp van hierdie dreigemente waarteen die regering ons moet red, want dit geef hulle die verskoning om wetgeving in te stel wat geld kan invorder. En die mense is bezig om moeg te raak daarvoor. En ons raak in opstand. Jou winkel, vars gestig in 2020, is hier om jou lewe op te kikker met al die beste produkte op jou vingerpunte. Snuffel, bestel, betaal en sien daar, jou gunsteling produkte word by jou deur afgelewe. Ons is trots Suid-Afrikaans, trots Afrikaans en trots dat jy ons ondersteun. Ons boog altyd om die beste produkte met die beste kliëntediens te lewer. Dis jou produkte, dis jou winkel. Jy luister na Isak du Plessis op Nuuspot. Is dit wat ons fout gedoen het in Suid-Afrika om hierdie soort goeders in die hande van politici te laat, want as ek reg onthou, as ek kind was daar nie eintlik so iets dat munisipale dienste en so voorts in die hande van politici was nie. Dit was in 'n dorpsraad en in 'n munisipale omgewing gewees. Kyk, dit behoort natuurlik nog steeds in die dorpsraad se hande te wees, maar wat hier gebeur het, ek dink nie dis so seer iets wat ons verkeerd gedoen het anders as in daardie geval, dink ek, om maar een stelsel toe te laat, en ons kan lang praat stelsel wat ons toegelaat het wat baie korrup is. Jy weet, daar is altyd die moontlikheid om geld te vat of te kanaliseer op 'n manier wat onregmatig is solang jy in die posisie is. En dis ongelukkig wat in Suid-Afrika net in 'n erger graad gebeur het. Maar daar is 'n hele klomp redes daarvoor wat mense internasionaal kan bekyk. Watter lande, kyk, as dieselfde munisipale dienste word nou maar verrig in 'n plek soos Japan of Noorwe.
Maar om een of andere rede gebeur dit nie dat die ouers alles doen behalwe om die gate in die pad reg te maak. en ek vermoed dis 'n bietjie van 'n langer gesprek om daai ding uit te pak. Maar ons het byvoorbeeld te veel ek dink ons het te veel wette. Ek dink ons het te veel politici of ambtenare wat in daai posisie sit. En ons het te min van 'n aansporing vir hulle om hulle eie gemeenskappe te dien. Dis 'n geweldige ingewikkelde ding, maar op die ou end dit en ek dink wat in Suid-Afrika miskien 'n baie sterk rol gespeel het, is dat ons hierdie die ANC regerings gehad het wat in baie plekke geglo het hulle het so sterk mag dat hulle nooit vir hulle hoef te steur aan wat die kiesers sê nie. En ek dink daai probleem is nou besig om hulle in te haal. Ons sit nou met hierdie probleem wat hulle ingehaal het en hy is op die stadium so groot dat min mense, indien enige wat ek probeer om vinnig dink of waar iemand is, maar kan nie nou aan iemand dink. Min mense sien in hulle geestesoog dat hierdie ding omgedraai kan word van staatskant af. So nou is daar 'n klomp privaat goed wat besig is om te gebeur. Is dit ons voorland? Is dit wat in Suid-Afrika moet gaan gebeur? Kyk, ek het, en ek weet, jy het dit nou dan al gekyk, ek het 'n boek geskryf wat nou in manuskripvorm is, wat ek nou wil binnenkort voorlê aan 'n uitgewer, wat ek gebruik om hierdie vraag te ondersoek, want dit gaan vir my oor twee stappe. Die eerste ding jy nou genoem, dit is, die mense doen goed vir hulle self. Dit is stap 1. Hulle doen dit deur hulle eie, kom ons noem dit, klein eilandjies van vryheid van die regering te skep deur ooreenkomste, né? Die tweede stap wat daaruit voortspruit is dat daai demonstrasies wat dan op daai manier gedoen word van vryheid van mense wat hulle eie ding doen kan dan 'n basis word om te sê maar ons moet hervorm. Want jy weet die regering gaan nie enige verandering maak as gevolg van 'n rasionele argument dat jy voer met hulle nie. Wat hulle wel gaan doen is as jy begin demonstreer dat hier 'n plek is, kom ons sê, vat nou maar my ou vakgebied van arbeidsreg. As ons kan 'n bedeling skep waar daar baie goedkoop, produktief en doeltreffend, sê nou maar, huise gebou word. Dat mense kan 'n ou bou sy eie huis. Ons praat van arme mense. Jy vroeër begin deur te sê maar hierdie ding het wye implikasies. My oogmerk is hy moet implikasies hê vir al die arme mense daarbuit. Nou die arme mense moet dan hulle eie huise begin bou waar hulle so kontrak kan mens dan struktureer dat hulle nie onderhewig is aan die arbeidswetgewing wat die groot remskoen is aan ons produktiwiteit. En wat dan gebeur is ander mense gaan dan sê maar kyk net hoe voorspoedig is die ouens. Hulle bou vir hulle huise, dan het hulle huise wat hulle kan verkoop aan ander mense, dan kan die publiek kom en goedkoop huise by hulle koop want die arbeid is so produktief dat die huise goedkoop verkoop kan word en so voort. Daai voorbeeld gaan dan maak dat jy 'n as het ware van die grond af beweging gaan kry wat dan 'n politieke implikasie gaan begin hê. Want skielik nou word daar dag vir dag gedemonstreer hoe die staat misluk en hoe die alternatief meer suksesvol is. En dit is wat 'n mens wil bewerkstellig met so iets. As 'n tweede stap is dan oor dis nie net ons moet vir onsself kos en klere en huise en munisipale dienste verseker nie, maar ons kan die regering se kiesers van hulle begin wegvat. Ek wil daai ding nog so klein bietjie uitbrei. Ek kyk nou die afgelope tyd na wat Solidariteit Beweging doen in AfriForum en hoewel daar mense is wat sê mense moet nou polities van hulle verskil, is dit tog lofwaardig die goed, die projekte wat hulle reg kry
ten opzichte hiervan, en ik denk baie mense gaan ergens baie dankbaar daaroor wees, maar nou is daar een probleem wat ek raak sien, is ek bijvoorbeeld door Warrenton ry, of in enige ander dorp in hierdie land, is dat jy het een deel van die dorp wat naastiglik probeer en in staat is om die omgeving rondom hulle te kan verbeter. Maar dan is daar die ou traditionele deel wat uit die apartheidsdaal kom, wat nog steeds nog net so erg is en nog steeds die regering nagelaat word om gedienst te word en daar loop die riool recht deur, oor die hoofpad, recht deur die dorp, Valrivier toe by Warrenton. En ooral sit jy met hierdie type probleme. Nou sit jy met een groep mense wat vir hulle self sorg, maar hulle los die wat daar buiten is op hulle eie, en dan veroorzaak jy mos eindelijk vir jou groter probleme, dis my vraag. Ja, ek is geneig om jou saam te stem in die sin. Dis vir my nog altyd jammer. Hulle het nou die pad gekies. Die pad wat hulle gekies is dat hulle self, hulle sê nou maar vir jou sê, kultureel gefundeer het. Nee, hulle vir die wurg Afrikaner belang. En dis vir my, enerzijds is het een positieve ding, want het is mooi as een man nou sy eie gemeenskap help en so, maar wat vir my jaar daar omtrent is, is dat hy nou hierdie effens exclusieve geaardheid het, soos jy sê, en dat ons nou op die ouwe, want die wit mense en die Afrikaners vir wie hierdie ouwe werk is al klaar in een groot mate bevoorreg. So as jy hulle vergelijk met die mense in die township langsaan, dan is hulle baie bevoorreg, en is het vir my jammer dat die focus dan nou val op die gemeenskap. En dus ook om ek een verskrikkelijke sterk poging aanwend, om te sê, maar, dis nie die realiteit daar buiten. Die realiteit daar buiten vir my is, vooral in die werksplek, is wit mense en swart mense, Afrikaners en Engelse en Zulus en Kostas, werk saam, op een fabrieksvloer, in een bouterrein, wat ook al die geval is. Dis die gemeenskapelike grond, want dis waar ons saam goeders bou. Nou, vir my is dit een natuurlijke platform om dan te sê, maar kom ons begin met projekte waar ons allemaal kan geld maak. Bijvoorbeeld nou een behuisingsproject, waar jy kry een wit ontwikkelaar, want dis historisch maar waar die ouwens is met die geld, daai ou begin, hy koop vir hom grond op, of hy kry grond in die hande wat beskikbaar raak vir die project, en hy kry die plaaslike dakloses, werkloses, om vir hulle self te kom huise bou. Dan kan daai ou geld maak, geen probleem nie, maar hierdie ouens kan ook geld maak. Hulle begin dan vir hulle huise bou, hulle kry dan tweede huise wat hulle kan verkoop, en so loop die ding aan, of skool. Jy weet die, ons Afrikaner het bijvoorbeeld een baie goeie rekord nou in die onderwijs. Jy het sekerlik al gehoor van Kuro-skole. Nou, Die manne het uitstekende ding gedoen, en hulle, wat hulle goed gedoen het, is, hulle het nie gesê, kom ons bou skole vir die Afrikaners nie. Hulle sê, kom ons bou goeie privaatskole. En hulle het ook baie goeie goedkoop, relatief goedkoop privaatskole. So daar is geen rede hoekom die ding ras gefundeer of Afrikaner gefundeer of taal gefundeer moet wees. En hy is vir my, dit is baie meer gesond wees as om te sê, kom ons gaan vat een hele gemeenskap van mense, wat swart en wit en bruin en indeer en allemaal insluit in ons werk saam. Hoe gaan ons dit in Suid-Afrika reg kry? Ons net een manier. En dit is stikkie vir stikkie. Jy weet jy, hoe maak jy sy vloer skoon? Of een venster skoon? Nee. Nie soos die regering nie. Jy vat nie een lap en dan smeer jy so half oor die hele venster so van die een hoek naar die ander nie. Dis maar so hulle omwerk. Jy kan alles gelijk doen. Werk jy so nie. Jy vat een lappie en begin jy hier in die hoek en jy wryf tot die kolliekie skoon is. En dan vat jy die volgende kolliekie en dan wryf jy hom tot hy skoon is. Hoekom ek daai metafoor gebruik is, jy het twee mense nodig, wat een ooreenkomst sluit, om iets te doen, om een huis te bou, of een skool te bou, of wat ook al, op daai kolletjie vir daai mense in daai gebied, jy dien miskien 1000 mense, of 10 mense, of 100 mense, verstaan jy, maar het moet vrywillig wees, en van die grond af, op
gebouw word. En ek wil graag betrokken wees by daardie beweging. Wat ek denk in elk geval ryp is om te gebeur, hoor, mense is moeg. Mense is moeg en siek en sat. En as jy nou net, dis waar ons nou inkom as rechtsgeleerdes, ons kan nou die strukture help skep, want dis eintlik maar kontrakte. Jy moet die kontrak gaan skryf wat het moontlik maak om hierdie verwurgende effek van die wetgewing van die sentrale staat bietjie te ontsnap. Ons, baie mense weet bijvoorbeeld nie dat het op die oomblik moontlik is om kragstasies vir gemeenskappe, mits jy maar net van die netwerk afkom. Net dit, kan jy dink wat een verskil het gaan maak, as jy anders begin om hulle eie gemeenskapskragstasies op te rug. Ja, dan hoef ons die kragbote in te voer, om vir ons te kom krag. Ja, of, hier as geweldige moontlikhede, maar die ouders doen het nie, want, ek meen, het vat tyd, en jy het hele paar goed om weg te sit, maar die belangrike ding is, ons moet hierdie obsessie, dat die regering van ons die goed moet oplos. Ons moet dit net vergeet, dat die regering werkie van ons nie. In die meeste regerings is dit waar. Regering werk vir homself, die ambtenare werk vir hulle self, ons moet vir homself werk. En kyk in 'n vrye samelewing, en ons is nie 'n vrye samelewing, ongelukkig, wat veral ekonomies, is ons nie 'n vrye samelewing. In 'n vrye samelewing is dit precies wat gebeur, mense los hulle eie probleme op. En dis wat ons moet doen. So, om jou antwoord te gee, ek dink dis al manier, van onderaf op. Beteken dit, ons moet die staat uitskuif, ons moet totaal nieuwe manier van ons self bestuur kry? Ja, ek dink dat ons gaan mekaar iewers moet in die middel. Ek dink die staat moet nie uitgeskuif word totaal nie, maar ek dink dit gaan 'n politieke verskuiwing laat plaasvind. Mense gaan al hoe meer begin besef en politieke partye gaan al hoe meer begin besef dat as jy wil die groeiende golf kiesers wil vang, dan moet jy liewerstens in daai rigting begin werk. Nou dit mag die DA dalk wees, dit mag dalk die konservatiewer vleel van die ANC wees, dit mag dalk een kombinatie van die goed wees, saam met die vryheidsfront, wie weet. Enig iets is moontlik, maar my sien dalk een formatie van middelpartye, wat gevorm kan word, koalisie of een ding, wat dan sal sê, maar luister, dis die toekoms, dis baie duidelik dat hierdie ouwens in Koster en Swart Ruggens en die ouwens van solidariteit, en die ouwens wat kragstasies by hulle plaaslike nywerheidsontwikkelings self oprig. Dis die ouwens wat besig is om die kiesers aandag te trek. En ons moet onsself gaan belyn, dat ons met hulle kan klop. Ons moet nie met hulle beklei nie, ons moet saam met hulle werk. So jy, wat ek vir jou sê is, ek sien daar is nog altyd plek, daar gaan altyd plek wees op politici, maar wat ek wil graag hê is dat die druk moet van onderaf kom, dat die politici moet begin skuif, hulle moet skielik begin agterkom, ons party gaan skade lei as ons nie hierby aansluit. Frans Rautenbach, Jesus, ek wens ek kan nog langer met jou gesels, want dit is 'n geweldige, lekker, interessante gesprek, maar ek gaan 'n opvolggesprek met jou hieroor hê. Ek dink ons het so min of meer die essentie daarvan vasgevang. Dankie dat jy tyd gemaak het. Groot plesier, baie dankie vir die gesels. Groetnis Frans. Graai. Jy
Jou topgasteplaas naby Kleinsee is die ideale basis vir jou vakantie in die Namakwa-land. Of jy nou blomme kom kyk, die Diamantkus wil platry of die Rigtersveld besoek. Die Houthoop is net die plek om te bly. Verblyf is beskikbaar in selfsorg, ensuitkamers, ongekunstelde hutte en kampeerplekke. Die Oopelig restaurant op die perseel bied fantastiese tuisgemaakte maaltye wat seekos en potjiekos insluit. Jy kan jou Namakwa-land avontuur aanlyn bespreek by enige van ons agente waar ons gelys is.